Goeiemôre en welkom op Grootplaas saam met my Elsa Esterhuizen. Baie is verlede week reg oor die wêreld gevier. En aangesien baie so 'n belangrike rol op aarde vertolk, gesels ons later met die baieboer Jaco Wolfhard oor sy boerdery en die bedryf. So bly gerus ingeskakel daarvoor na vandag se landbounuus. Een van die grootste produsente en uitvoerders van bloubessies in Suid-Afrika sê 'n pakhuis in die Parel in die Weskaap wat binnenkort in gebruik geneem word, sal vir produsente baie beteken. Die pakhuis sal die eerste ten volle onafhanklike spesiaal ontwerpte bloubessie pakhuis in die land wees. 'N woordvoerder van Rainbow Superfood, Tian Rousseau, sê die pakhuis het 'n unieke sorteerband wat 1500 ton bessies 'n maand kan verwerk en sal sodoende Suid-Afrikaanse produsente in staat stel om die hele bloubessie waardeketting te beheer. 'N Weskaapse multinasjonale vervaardiger en bemarker van Suid-Afrikaanse varsvrugte, Cape Span, het 'n nuwe bemarkingsveldtog bekendgestel wat op die plaaslike kleinhandelsmark sal fokus. Die besturende direkteur, Tony Voegs, sê Cape Span Isitelo is 'n gesamentlike projek tussen die maatskappy en sy werknemers. Hy sê Cape Span het vir baie jare hoofsaaklik gefokus op die uitvoer van die basiese mandjie varsvrugte. Die Suid-Afrikaanse mark toon egter 'n groeiende aanvraag vir gehalteprodukte en die nuwe maatskappy sal in daardie behoefte voorsien. En 'n dosent aan die Departement van Volhoubare Voedselsisteme en Ontwikkeling by die Universiteit van die Vrystaat help studente om in boerdery te belê en hulle word toegerus om 'n verskil in hulle gemeenskappe te maak. Shlame Ngwenya het al in meer as 50 lande gewerk. Ngwenya is die Afrika Forum vir Landbouadviesdienste se hulpbronpersoon in die vasteland. Sy ondersteun ook die ontwikkeling van landbouuitbreidings- en adviesdiensforums op streeks, sowel as nasionale vlak. Daarmee vandag se landbounuus. Die groot ding van Thai Tye is dat het ons bys waarvan ons gemaak is. Of ons murg in ons pype het. Of ons sterk genoeg is. Of ons genoeg omgee. Daar gaan altyd Thai Tye wees. Maar die groot ding van Thai Tye is dat het ons net Thaier maak. Ons stel bekend die selfs nog Thaier Hilux reeks en die splinternuwe Hilux Legend. Baie is verlede week reg oor die wêreld gevier. En aangesien baie so 'n belangrike rol op aarde vertolk, gesels ons nou met die baieboer Jaco Wolfhard oor sy boerdery en die bedryf via Zoom. So goeiemôre en hartlik welkom Jaco. Môre Elsa en môre alle kyk-net-kykers en baie dankie dat ek hier vanoggend met jou kan gesels. Ons het al van tevore met jou gesels Jaco, maar ek wil graag hê dat ons weer moet begin met jou agtergrond en ook betrokkenheid met betrekking tot die bedryf. So met ander woorde, gee ons so 'n bietjie meer agtergrond rakende jou spesifieke boerdery. Ja, ek het begin met baie te boer toe ek student was, so in 1992, en ek het 'n paar bykassies gemaak, so 12 korrel, om hulle te verkoop vir ekstra sakgeld, en dis waar al die dinge toe begin het, want ek het hulle self vol baie gemaak, en ja, ons het maar baie planne gemaak oor die jare, en ek het het vir as een stokperkie gebedryf tot die stund 2010, en toe het ek dit begin boer op 'n kommersiële skaal, en vandag het ons so 38 mense in diens, en ons boer so met ongeveer 4000 korwe in die Boland en in die Overberg omgeving. En ons dekke hele omvang van die bedryf. Ons lewer aan bestuivingsdienste, aan sagte vrugte, aan boere, grond, groente, saadproducente, en amandel en neetmanne, ook aan die blauwbessieproducente. Ja, en dan verkoop ons jening, en ons eie jening retailwinkelkies. En ons doen ook invoere en vervaardiging van baie toeristen. Ons voorsien aan 3 landboukoöperasies in die Suid en die Weskaap, tot op in die Ooskaap. En dan voer ons ook toeristen een bietjie uit in Suid-Afrika lande. Mm. Ja, ek was een boardmember gewees by die Suid-Afrikaanse bioorganisatie vir so 10 jaar. En gedurende daai tyd het ek Suid-Afrika verteenwoordig by 'n paar wêreldkongresse, naamlik die Appomonium World Congress. En ek is ook lid van die Suid en die Weskaap, is 'n baie vereniging, en was vir 2 jaar betrokke by die Africa Union, noem het die IUIBA, in Afrika,
vir baie ontwikkeling daar, wat vir my baie goeie oorsig gegee het in Afrika en die bedryf en die geleenthede en uitdagings wat ander Afrika lande bied. En sedert 2018 is ek ook direct betrokke by projekte in Zambia, Mosambiek en Tanzanië, waar ons al die toerusting voorsien en opleiding en heuning, produksie en commerciële producenten verskaf om ook baie projekte daar te ontwikkel. So ja. Jaco, as ek reg kan onthou, het ons aan die begin van die pandemie met jou gesels en een kwestie wat nogal redelijk baie in die nuus was, was die feit dat julle so 'n probleem beleef met die plundering van baie korwe. So ons kan dalk so 'n bietjie meer daar gesels, want ek wil graag weet wat die huidige stand van sake behels, maar het die COVID-19 pandemie enige impak op die bedryf gehad oor die algemeen? Ja, Elsa, gelukkig, baie boerdery word as 'n noodsaaklike bedryf beskou in die landbou. Ons kon aansoek doen vir die nodige permitte om te kan rondbeweeg en omrede ons fisies met ons bye moet gaan boer en van standplek tot standplek moet beweeg, het ons hierdie permitte nodig gehad. Natuurlik het die verkope van heuningprodukte aan besoekers geweldig geraak deur COVID-19, maar die grootste risiko is nog steeds en wat ons nog steeds het met COVID-19 is, as daar van ons persone of wat in diens is, of ons werksmense siek word, is daar 'n quarantaintydperk. So ons kan die werk verrig nie. En vooral as dit gebeur in seisoentyd, kan dit geweldige groot nadelige gevolge hê vir my eie besigheid, vir baie boere, en natuurlik die eindresultaat sal wees dat ons kan nie diens lewer aan die produsent nie, vir bestuivingsdienste nie. So ja, COVID-19 kan ons allemaal geweldig raak in hierdie tyd. Goed, dan die ander groot uitdagings wat 'n kommersiële bijeboer miskien in Suid-Afrika vandag beleef en watter impak het dit op sy bijeboerdery en ook die landboubedryf as 'n geheel? Ja, die bijebedryf in Suid-Afrika is onder geweldige druk weens verskeie redes, namelijk die hoofrede is vandalisme en diefstal. Die groeiende toename van vandalisme en diefstal wat het 'n geweldige groot probleem geword en wat drasties toegeneem het gedurende die inperkingtyd. En bijeboere moet alles probeer in hulle vermoë om hulle korwe te probeer beveilig, wat die bedryfskoste van 'n bijeboerdery aansienlik verhoog. En verliese kan tot 25% tot 40% van 'n bijeboerdery wees in gedurende 'n jaar. Daar is een video wat tans die rondte doen op sociale media waar grootskaalse vandalisme en skade aangerig is aan een kommersiële bijeboerdery in Natal en wat tot 200 korwe op een standplek beskadig is, wat een geweldige groot verliese inkomste en toerusting is. En in my eie bijeboerdery het ek onlangs in een hofsaak betrokke gewees wat diefstal, wat de manskuldig bevind is aan diefstal. Maar as skamele R10,000 word daarvoor betaal, so is enig van die dag betaal, so as daar nie dier die regering ernstig gekyk word na die saak nie, en sware strawe en boetes gekoppel word aan diefstal van korwe en beskadiging daarvan, sien ek groot probleme kom in die landbou. Baie probeer om hulle korwe en plantasie tot 4 meter hoog op te hang, net om hulle te beskerm, maar nou is daar gevalle wat eenvoudig net die bome afkap. So ja, die ander groot probleem na vandalisme is natuurlijk ons nektarbronne wat opraak. Ons bronne is vinnig besig om te verdwijn, waar die werk vir waterprojek een groot probleem is hiervan, waar duisende bloekombome jaarliks afgesaag word en geen ander plante word in die plek aangeplant nie. So een hele ekosysteem word so vernietig en een 200-jarige ou plus bloekombome word eenvoudig net afgesaag. Die gevolg is dat die reeds oorbevolkte standplekke word net nog meer onder druk geplaas en bye het nie genoeg voedsel of surplus heuning te maak of net eenvoudig in die lewe te kan bly. So dit sit geweldige groot druk op die bedryf en die koste is om jou bye in die lewe te hou raak ook geweldig duur deur die jaar, want jy moet hulle voeding gee, suiker, water en so meer. En dit gaan die einde van die dag 'n groot faktor speel by die prysbepaling van bestuivingdienste en heuning aan die verbruiker, omdat dit so duur word. En dit kortliks, die ander ding ook is, omdat die rede is en so maklik begin met die bijeboerdery, is daar geweldige toename gewees in bijeboere in huidig in Suid-Afrika. Daar is omtrent so plus minus 4000 geregistreerde bijeboere, teenoor die plus minus 2500 2 jaar terug.
Die Weskaap alleen het omtrent 1200 weiboere geregistreer by die departement landbou. En aan die ander kant is Suid-Afrika het geen bye-inspekteurs wat aangestel is om na die landse bye-bedryf te kyk om te luister na die bedryf se behoeftes en probleme om te sien. Maar 'n klein land soos Botswana het tot 25 sulke bye-inspekteurs in plek. So Suid-Afrika is ook een van die enigste Afrika lande waar die regering glad nie die nasionale bye-organisasie finansieel ondersteun nie. So hier al die dinge bymekaar maak dat die bedryf geweldig onder druk is op die oomblik. Ja, dit klink omtrent na Tamaletjie. Hoe vergelyk die plaaslike bye-bedryf met ander lande of die res van die wêreld? Elsa, die grootste heuningproduserende lande in die wêreld is lande soos Turkye en Oekraïne, tot selfe land soos Iran, Rusland, India, Mexico, Brasilië, natuurlik China en Amerika, waar hierdie lande tussen tot so 40,000 tot 140,000 ton heuning produseer. En met miljoene bye kolonies boer. Hierdie lande het streng maatreëls in plek, regulasies in plek, inspekteurs in plek. En hulle het van boerdery en presisieboerdery gemaak. En in 95% gevalle of meer is hulle net eenvoudig meer professioneel as ons Afrikaanse bijeboere. Omreel hulle ook met baie ander type bijeboer as ons, waar ons met die Afrika Scutellata bijeboer, bekend in Amerika as die African Hyskeeler Bee, en ook die Capensis bij onder die Kaap, wat trek en beweeg as daar kos minder raak, soos die Afrika wilde beeste doen, is bijeboerder in meeste lande oor see baie meer professioneel met voeding en koninginteeling in die beheer van pest en pla as in Suid-Afrika. Die bestuiving tariefpryse in Amerika wat bijeboere verdien is hoofsaaklik aan mandelbestuiving in Kalifornië, is plus minus gemiddeld 2800 tot 3000 rand per bestuiving, waar die gemiddelde tarief in Suid-Afrika is ongeveer 850 na 1000 rand per bestuiving. So daar is een geweldige groot verskil in die inkomste wat bijeboere ook verdien in ander lande. Mm. En met al die uitdagings en probleme wat bijeboere in Afrika ondervind en met groot groeiende aanvraag na bestuivingseenhede kan ons met een aansienlike verhoging verwag in die tariewe. Al die probleme dra daartoe by. Goed, hoe lyk die aanvraag wat bijeprodukte betref op die oomblik? Ja, dis nog altyd bijeprodukte soos heuning natuurlik is aansienlike groot tekort. Suid-Afrika voer plus minus so 4000 ton heuning een jaar in. Om na die plaaslike aanvraag te voldoen. Maar die verbruiker is nog steeds plaaslike heuning, is nog steeds by verre die voorkeur. En groot getalle was word ook ingevoer in die bedryf, in die kosmetiek bedryf. Die grootste aanvraag en natuurlik in die bye bedryf bly die behoefte vir bestuivingdienste in die landbou, by verre. Mm. En hoekom is dit belangrik om 'n dag soos Wêreldbye Dag te vier, soos wat ons nou verlede week gedoen het? Ja, 20 Mei elke jaar vier ons World Bee Day of Wêreldbye Dag, wat die Verenigde Nasies in die lewe geroep is, om meer bewus te maak om die breë publiek meer bewus te maak van bestuivers, nie net bye nie, alle bestuivers in geheel en wat die bydra tot die ekosisteem vir die mensdom se voortbestaan is op aarde. So die heuning bye en ander bestuivers soos motte en baie ander bye spesies en insekte wat omtrent die driekwart van die plante in die wêreld bestuif, wat meer as 90% van die wêreld se voedsel voorsien. So dis baie belangrik dat daar ernstig gekyk moet word na die bestaan en die voortbestaan van bestuivers in die wêreld. En jy weet, as jy mens het miskien moet opsom ook, Jaco, stem jy sekerlik saam dat die bye bedryf 'n baie belangrike bydra tot die landbousektor lewer? Natuurlik, Elsa, die bye is die grootste bydra in die bye bedryf lewer tot die landbou is natuurlik die beskaffing van bestuivingseenhede. Want verskillende produsente waarvan die sagte vrugte en die makadamie neut bedrywe die grootste is. Suid-Afrika plant jaarliks ongeveer 4500 hektaar makadamie neute per jaar aan. Indien ons werk op 'n baie lae bestuivingslading, dis nou wat die korwe ingaan in die boorde vir bestuivingdienste, sê maar 2 korwe per hektaar, van die producente doen tot 4 tot 6 korwe per hektaar, is in hulle boorde. So kyk ons na omtrent so 9000 korwe per hektaar wat benodig word aan die einde
is die behoefte per jaar met die groeiende aanplantings. Daar is reeds een geweldige tekort aan bye kolonies om die huidige 45.000 hectare macadamia niet een bedrijf te kan bedienen. En dan verder, volgens Hortco, die zachte vruchte bedrijforganisatie, benodig ongeveer 44.000 zachte vruchte aanplantings. 81% van die aanplantings benodig kruisbestuivings. En so verder 100.000 korwe wat benodig word vir bestuiving vir hierdie bedrijf. En dan skakel ons glad die aan groeiende amandelbedrijf in die Weskaap en die blauwbesie bedrijf en natuurlijk die saak oor die sent uit nie. Sonder kommersiële bestuiving wat die bijeboere verskaf word, sal hierdie bedrijven glad nie kan functioneer nie. In geldwaarde wat die bijebedrijf tot kommersiële landbouw bijdra in Afrika kan beraam word tot plus minus 25 tot 30 biljoen rand. As jy die bye in die bedrijf uitvat, dis wat die verlies gaan wees. Die koste vir bestuivingdienste is tussen so 1,5 tot 3% van die produksiekoste van so 'n boerdery. So dis 'n geweldige impak wat by die bye bedrijf op die landbou het. En watter geleenthede rakende die bedrijf in die toekoms sou jy in hierdie stadium uitsonder? Ek denk persoonlik, daar is nog baie geleenthede in die bijebedrijf in die toekomst, soos grootskaalse is die teling van koningin, wat ons nog nie baie doen in Suid-Afrika nie, om meer swerms te kan teel, want ons beweeg al hoe meer na die Amerikaanse manier van bijeboer, jy verloor 50% van jou bije in die afseisoen, weens al die faktore wat ek genoem het, en dan moet jy weer opbou as die seisoen begin, as daar voedselbron is. So baie boere kan daar aan aandacht gee en die verkoop van bestuiving gereed swerms aan groter kommersiële baie boere. Daar is een groot hoeveelheid voeding moet gedoen word, so daar is een geleentheid om te kyk na goeie baie voeding. Natuurlijk is daar groot geleentheid in baie boere ontwikkeling in ander Afrika lande, omrede daar nog baie dele is wat duisende hektars onbenutte nektarbronne is vir bye, en bye waar net traditionele honey hunting bye boerdery metodes toegepas word. So in kommersiële plase vir 'n behoefte van bestuiving raak al hoe meer in lande soos Malawi, Zambië, Angola, Mosambiek, en geleenthede vir bye boere om vennootskappe met daardie maatskappye te sluit en ons kennis en ons expertise en ons toerusting aan hulle te verskaf en te deel is 'n groot geleentheid vir bye boere. Jaco, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Baie dankie, Elsa. Mooi by. Dit was dan Jaco Wolfaard. Maar skakel gerus maandagoggend weer in op Grootplaas vir jongste landbounuus. Ons kyk weer na 'n gesprek oor die onlangse verwikkelinge rakende vuurwapenlisensies met Fred Kamfer van SH Jagters. Maar bly ingeskakel vir die Groot Ontbyt om 6:00 en geniet die res van jou dag en naweek.